Goeiedag Raad 12, ek doen vandag met julle 'n groeikorte videokie. Baie van julle raak heeltemal verward as julle hierdie groeikort sien. Maar hy is eintlik eenvoudig en eintlik baie lekker om te doen. Ek gaan hierdie videokie nie spesifieke oefening met jou doen nie, maar ek gaan meer hierdie groeikort soos wat jy hom hier sien vir jou verduidelik. Want dit lyk nogals oorweldigend, maar eintlik is dit twee verskillende groeikorte op een grafiek. Goed, so as ek gaan nou net vir jou hom so skei dat jy kan sien, daar so skei hy. So die onderste helfte is oor gewig, sien? En as jy kyk na hoe hierdie assestelsel ingedeel het, so hierso het ons die babiekie of die klein kindjie se ouderdom, maar dan sit hulle gewoonlik so 'n blokkie hier in wat hulle nou eintlik die data van die kind hierso neerskryf. So as hierdie nie hier was nie, sou hierdie nommertjies net hier aangegaan het. Goed. So hier is die ouderdom in maande van die kind. So hierdie groeikaart is tot en met 3 jaar, van 36 maande. Goed. Right. Dan hierso gee hulle vir jou die assestelsel vir die gewig van die babietjie. Die hele punt van hierdie groeikaart is, nee, so hulle het oor jare heen geïdentifiseer wat is die norme van groei van mense, nee. So hulle kyk en dan sê hulle, okay, by 'n ouderdom van 3 maande is dit geklassifiseer as 'n normale gewig, hierdie is baie lig ondergewig en hierdie is baie oorgewig. En dit help die kliniek susters om te identifiseer as daar dalk fout is met die kind, as hulle doen eintlik ons ander groeikaarte wat hulle ook gebruik, soos hulle meer die kop se omtrek. En as dit byvoorbeeld te klein is, dan het hulle dalk een of ander sindroom wat veroorsaak dat hulle kop se groei en brein se groei funksie nie reg gebeur nie. Wat hulle vroegtydig dalk iets aan kan doen om dit te help. Met spesifieke aanvullings of iets. Ander goeters is soos byvoorbeeld, as die kind baie lig is, dan beteken die kind kry nie genoeg voedingswaarde in nie. Iets gebeur, of was iets fout wat hy nie reg voedingswaarde opneem in sy liggaam nie, of hy kry nie genoeg kos nie. Of daar, hy is baie aansienlik oorgewig, wat kan wees dat die kind het dalk, of amper soos hy vorm van suikersiekte, of iets van die aard, wat foutief is en dit geef ons 'n indikasie. Dit is hoekom ons hierdie doen. So as julle almal eendag aan kinders hê, dan gaan jy te doen kry met hierdie tipe groeikaarte. By die kliniek susters, sy gaan dit baie oorhoofs vir jou verduidelik, maar dat jy net kyk, jou kind wil jy eintlik hê moet tussen hierdie lyne wees. So daar's 'n baie goeie average, dis 50% in daai kategorie. So jy wil nie buite hierdie lyn wees of onder hierdie lyn wees nie. Met jou kind se groei soos hulle gaan, moet hulle iewers daar. Hulle verify partykeer bietjie hulle of weer nie verify nie. Maar hulle verify partykeer hulle verskil. Partykeer is hulle hier en dan neem hulle daar toe of iets van die aard. Dit hang maar af. Elke kind is maar bietjie anders. Goed. Maar jy wil verkieslik hê dit moet so na as die middel van hierdie ek noem dit sommer reënboogie wees. Goed. So, jy gaan nou verskillende tipe vragies kry. Jy gaan of kry dat hulle vir jou sê hoe oud die kind is en hoe swaar die kind is en dan moet jy gaan identifiseer op hoeveelste persentiel lê hulle. Goed. Nou persentiel klink soos 'n snaakse woord, maar persentiel word hier aangedui. Wat is 'n persentasie? Is iets uit 100. Oké, okay. So julle het seker by nou al ook geleer van kwartiele, okay, wanneer ons kyk na daai houer en punt diagram, het jy geleer van kwartiel, en dit beteken as jy die data in kwarte sou deel, en jy het ook het geleer by interkwartiel omvang, daar is 'n videoetjie van dit ook hier so op hierdie channel, so interkwartiel omvang, dit beteken, dit is jou as jy jou data in kwarte deel, die middelste 2 kwarte, sien, so omvang. So, 'n kwartiel is jou data in kwarte gedeel, jou persentiel is jou data eintlik in persentasies gedeel, om 'n idee te kry van waar lê dit. Hierso het ons persentasies, so hier is die 5de persentiel, okay? So 5% van die nasie
se, sê nou maar 12 maande babiekies, sou omtrent soveel weeg. Ek gaan nou presies, ek weet hierdie voel nog baie groot vir jou, maar ek gaan nou vir jou met 'n voorbeeldjie wys, en dan behoort dit vir jou meer sin te maak. So, hierdie nommertjies moet jy dan nou teruggee in jou antwoordjie, as hulle sê nou maar vir jou die ouderdom en die gewig gee. Partykeer kan hulle vir jou die persentiel gee, en die gewig, en vir hoe swaar is 'n kind, wat sê nou maar 18 maande oud is, en hy het, as hy 18 maande oud is, en hy is op die 50ste persentiel, dan gaan jy so gaan, en jy sal nou gaan kyk, hoe swaar is die kind. Nou, hierdie is baie confusing, want die twee is oor mekaar, en hierdie, van amper so assestelsel of afmetings hierdie kant, het niks met hierdie grafiekie te doen nie. Hierdie grafiek het te doen met hierdie lineaalkie aan hierdie kant, of die assestelselkie, met hierdie enetjie hier. Goed? So, hierdie ene, as jy hier sou verby gaan, dan sou jy sien, hierdie assestel en daai ene stem ooreen. Hierdie is net 'n extension van hierdie assestelselkie wat hier hardloop. Want hy kan nie nog verder aangaan nie, want die lengte is nou ook, die lengte begin al hierso, op hierdie assestelselkie. So, ek kan hom nie hier verby laat gaan nie. Hierdie assestelselkie stop dan nou hier, maar hy is precies dieselfde as hierdie kant, toe hy gaan net aan hierdie kant. Maar hierso is nou hierdie blokkie van die data wat hulle hier kan invul. So hier is nie plek hierso vir hierdie deelkie nie. Sien, maar as ek nou hierso sou gegaan het, dan sou hier dan nou ongeveer daar so sou die 14 dan nou daar gewees het by die 14 pond. Nog iets wat confusing is oor hierdie grafiek is hy kom in kilogramme en pond. So daar is die tekentjie vir pond, en daar is vir kilogram. So jy moet in die vraag gaan oplet, gee hulle jou inligting vir jou in kilogram, of gee hulle vir jou in pond? Ek weet, ek vat nou bietjie ekstra tyd om by die gewiggie ene te verduidelik, maar ek wil amper vir jou sê, as jy hierdie ene gaan verstaan, die ander ene werk op dieselfde beginsel, maar ek gaan 'n voorbeeldjie van hom ook vir jou doen. Goed, so kom ons kyk, ek gaan nou net hier kant toe skuif. Ok, hierso het ek nou voorbeeldjie gaan neerskryf. 24 maande oud, dit is 2 jaar, nee. En as hulle vir jou gesê, dit is 'n 2-jarige met 30 pond, dan moet jy weet, jy moet eers 2 jaar gaan herlei na maande toe, wat jy dan nou kry 24 maande. Goed, so hierso is 24 maande hierso. Ok, nou volg ek op met hierdie lijntje hierso, ek gaan nou net tot die beste van my vermoe, en jy kan met jou potlood dit so gaan trek, op die, as het stel, so ek het nou net so, dat ek het weet, en hierso het ek ponde, en ek het kilogram hierdie kant gehad. So, ek gaan nou gaan kyk waar is 30 pond. So op hierdie stelselkie is 30 pond hier. So dis hierdie streepie wat hierna toe gaan. Dan gaan jy met jou liniaal en moet nie bang wees om met jou liniaal te trek, want dit is nogals confusing, jy se oor trek so maar per skeel. So kan jy sien, daar is waar die twee lyne kruis. So dit is soos wat jy van enige grafiek af sal lees. Hier is 24 maande, 30 pond. Waar hy kruis is daar? Nou, op wat sy reenboog het hy nou gekruis? Hy het nou gekruis op hierdie enetjie. En met ander woorde, 75ste percentiel. So, hulle kan vir jou vraag, op wat sy percentiel val die 24 maande ouwe kind wat 30 pond weeg? En dan kan jy sê op die 75ste percentiel. So, jy kan sê, dis op die 75ste percentiel, wat was nou lucky, want hy het nou precies op hierdie boogie geëindig. Goed, maar wat hierdie nou beteken is, dat hierdie kind is swaarder as 75% van die 2-jariges en die van mense, in the human race, eintlik, nee? So, hy is swaarder as 75% van die kinders wat 2 is, en hy is ligter as 25%. So jy moet dit so kan verduidelik. Soos hulle vir jou sê, wat beteken dit, moet jy vir my daai kan verduidelik. So jy gaan dit basies so moet kan skryf. Nou, hoe kry ek nou dit? Sien, 75% van die kinders sou ligter as hy gewees het. En 25% van die kinders sou swaarder as hy wees. So dis wat jy, hoe jy hulle dan vergelyk met die norm. Ok, so ek het nou 'n ander voorbeeldjie hierso gesit, dat as 'n persoon, of as 'n kind 30 maande is, daar is 30 maande,
en 13 kilogram. Nou moet ek seker wees, ek kyk na die kant. 13 kilogram is hier. Hulle kan ook vir jou gesê 13.2 of 13.3. As ek nou net hieronder vir jou kan verduidelik, dalk het gou inzoom. Ekskuus. As ek hierso vir jou wys, hierso het ek nou 8 kilogram en 9 kilogram. Met ander woorde, elk een van hierdie streepies verteenwoordig hoeveel. So as hierso is nou 1, 2, 3, 4, 5, elk een van hulle het definitief nie punt 1 verteenwoordig, nie, wat anders so hierdie 8.5 gewees het. Maar as ek in punt 2 stel, is het 2, 4, 6, 8, 10. So met ander woorde, as ek elk een van hierdie streepies stel, dan punt 2. So as ek, so as 8.4 kilos, dan sal het gewees het 8.2, 8.4. Dit sal op hierdie streepie wees. So, ek het nou net voorbeeldjies gegee wat nou precies een getal is, maar as ons dan nou hierso gaan vergelyk, en ons moet nou hierdie gaan trek, weer eens, gebruik jou lineaal en jou potlood om liever so te trek, want my so oogie skiep een lijntjie as hy moet. Sien, so dis waar die kind kruis. Nou is hy nie op enig een van die reënboogies nie, hy is nie op hierdie ene of die nie. So jy antwoord hier sal wees, hy is tussen die 25ste en die 50ste percentiel. Ok? En dan kan jy nou gaan judge, dis om hierdie ene like nou precies omtrent in die middel van die twee. So as hy nou nader aan 50 was, of nader as 25 was, dan kan jy gaan judge enige percentasie daar tussenin. Ons sal teen en net merk, as jy tenminste een getal gekies het, ek sal daai gaan sê, soos wat ek het nou gesê het, en dan sal ek gaan merk een percentasie wat binnen daai twee range val. So as jy enige percentasie dan nou aangedui tussen die twee, dan behoort het ook reg te wees. Ek het dan nou hierso gemaak, dat plus minus 35% dan nou by gaan skryf, en dan kan jy nou sê, dit wil sê, dat 35% van hierdie, van 30 maandig, ja, nie jarig is nie, 30 maandig is, nee, is ligter as hierdie kind, en 65% gaan swaarder as hierdie kind wees. Ek het dan so geskryf, weer eens, ligter en swaarder, so 35% gaan ligter wees, okay, van daaraf en onder toe, en dan 65% sal dan swaarder as hy wees. As ons kyk na die norm volgens wat ons nou al geleer het oor die jare. Ok, laaste voorbeeld hierso. Gestel hulle sê vir jou, 'n kind wat op die 90ste percentiel lê, wat 21 maande oud is, hoe swaar is hulle ongeveer? En as jy dan gaan kyk, hierso is dan, nou kyk ek van die reënboogiese kant af. Ok, right, nou sê ek vir jou, daar is die 90ste percentiel, 21 maande is hier. Nou volg ek op, weer eens, gaan trek hier, tenminste met jou lineaal hierdie ene, en dan gaan ek nou van hierdie reënboogie, nou gaan ek op hierdie reënboogie daai kant toe af, nou kyk, ok, hy kruis daar, ok, ongeveer daar, en nou volg ek, nou gaan ek soen toe, en ek gaan kyk op hierdie lyn af, waar trek ons hier? Daar is kilogramme, daar is hierdie lijntjies hierso so ponde gewees het, maar hierdie lijn is nog kilogram. Ok, so met ander woorde, dit wil sê, daar die kind so ongeveer 14 kilogram weeg. So, dit is die ander manier hoe hulle het kan vra. Hulle hou daar van om vir jou te vra, is die kind gezond of nie? As die kind buiten hierdie lijn hieronder is, dan sal jy sê, jes, die kind is bykie ondergewig en dit kan die moontlike redes wees vir dit, of die kind is baie oorgewig. Jy kan, as hy nader grens aan hierdie, dan kan jy sê, jo, hy is nog binnen die normale perke, maar hy is baie naby aan ondergewig. En dan moet jy goeders in ag neem, as hulle ooit, maar ek geloof nie, hulle is in so diepte vra nie. As jy hierdie twee grafiek in ag neem, en jy vat 'n kind wat baie kort is, as 'n kind baie kort is, sal hy natuurlik eintlik ligter weeg ook, as 'n kind wat baie lank is. So baie keer, dan kombineer hulle die twee, maar ek het dit nog net eintlik in die handboek gesien, en nog nie eintlik in vraestelle nie.
Maar as 'n kind aansienlik kort is, dan sal jy verwag hy moet eintlik ligter ook wees. Waar as 'n kind hierso lê en hy's kort en hy's grens aan die swaarste kinders in daai ouderdom, dan gaan jy dink hierdie kind is eintlik oorgewig of as hy by die 75ste is en hy's korter as die kortste kinders in daai ouderdomsgroep, dan moet jy dit so kan optel. Maar ek glo nie hulle gaan so intens vir jou vra nie. Ek voel as jy ten minste kan of hierdie inligting, hulle gee vir jou twee veranderlikes, hulle gee vir jou twee van die goedertjies of die ouderdom en die gewig en dan moet jy die persentiel gee en jy moet die persentiel kan verduidelik. En as hulle vir jou so sê en jy moet kan sê, is dit gesond of ongesond en dalk voorstelle maak. Hulle hou nogals van sulke goedertjies. En die ander ding is hulle kan vir jou ook die persentiel gee en dan moet jy dit terugwerk. Nou ek gaan gou net 'n voorbeeldjie met jou doen met die lente grafiekie ook. Goed, nou hulle was eintlik baie nice geweest want nou sou dit moeilik geweest het om deur hierdie grafiekie onder nou te moes probeer die ouderdomme aflees. So hulle het net hierdie ouderdom lyn wat hier so eintlik hardloop aan die onderkant vir jou herhaal hierbo. Sien, so hierdie lyn is net presies dieselfde en dit is ook die age in months, so dit is die ouderdom in maande. OK. En birth is obviously 0 maande, dis van dit is die geboortedag. Goed. En hier gee hulle ook vir jou die lengte in twee mate. So die lengte kan hulle vir jou vra goeders oor sentimeter en hierdie in is inches, dis duim. OK. So met ander woorde en hier weer 15, 25, 50, hierdie is die persentiele, met ander woorde, hier gaan jy nou weer moet kan sê, hy is langer as, sê nou maar, as hy op hierdie lijntje lê, is hy langer as 50% van die kinders in haar ouderdom, maar ook korter as die ander 50%. Of as hy op die 90ste persentiel lê, dan sê jy, hy is langer as 90% van die kinders in haar ouderdomsgroep, maar korter as 10% van die kinders in haar ouderdomsgroep. Sien, so daai persentasie gee vir jou indikasie waar lê hy in daai ouderdomsgroep se groei proses. Goed, voordat ek nou net die voorbeeldjie hier doen, ek wil net gehou hê ons moet kyk na die indelings. Jy moet altyd gaan kyk, maak nie saak wat se grafiekie van aflees nie of dit nou die groeikaart is of dit nou enige ander grafiek is. Jy moet na die indelings gaan kyk. So, hierso het ons gestel hulle vra vir jou vir 26 maande. Nou hier sien jy, het ons 24 maande en dan 27 maande. Maar hierso is klein deeltjies hier tussenin en dan het ons hierso die groter blokkies. So as hierdie 24 is, dan gaan hierdie indikasie, ek van of jy so kan wys. 24 maande is, daar is enetjie, so dit gaan wees 25 maande, 26 maande, 27 maande. Sien julle? So obviously sal hierdie klein dooitjies hierso halve maande wees. So, ons sal nie in so detail nie, maar jy moet gaan kyk, dat jy nie nou sê, as hulle 26 en sê, maar jy is nie 26 nie. Jy moet kan interpreteer. En hierso, ja, hieronder het elke streepie 2, sê nou maar, wat was het, kilogram kilogram verteenwoordig, maar hierso het ons nou 90 centimeter en dit is dan met ander woorde 1, 2, 3, 4, 5 streepies voordat ek by 95 kom, so elke een van ons streepies verteenwoordig 1 centimeter. So as ek dan nou gaan kyk na inches, dan gaan het bykie ander indelings wees, so let net op tot dit en weer eens hierso herhaal hierdie enetjie begin hierso, maar net om vir gerieflikheidsonthalwe, is dit makliker om partykeer keer van hierdie kant af te lees. Maar as jy gaan kyk en jy volg daai streepie reg deur, hy is ook 100 daal. Hierdie is net 'n herhaling hier, is net vir gerieflikheidsonthalwe, want partykeer is dit ver om van hierdie kant af altyd te lees. So, jy kan van hierdie kant af, hoe nader aan daai kant kom, ook dan nou daar lees. Maar hierdie deeltjie is nog deel van die gewig se asse stelsel, waar hierdie en hierdie is dieselfde en dit gaan alles oor die lengte van die baba. Kom ons doen gou 'n lengte voorbeeldjie. Goed, 'n kind wat 24 maande is, daar's 24 maande, 93 cm, so kom ons kyk.
daar gaan wees 91, 92, 93. So dis omtrent van daar af. So dis hierdie streepie daar. Trek om hier voorbij. En ek trek hier enetjie hier af. Met ander woorde, hy val daar so. So hy is op die 95ste percentiel. Ok. So, dit gaan wees. So jy sê dan, hy sê 95ste percentiel hier so. En dan sê hy, 95% van die kinders is korter as hy. En 5% is langer as hy. Maar jy kan het andersom ook sê. Jy kan sê, hy is langer as 95% van die kinders in die ouderdomsgroep. En hy is korter as 5% van die kinders in die ouderdomsgroep. So maak jy saak hoe jy dit omsê nie, want dan sal jy nou net hierdie verander. Maar as jy dit verstaan, dan gaan jy dit reg woord. Ek wil net vir jou gewys het, so as jy van hierdie kant afgelees het, so jy op dieselfde gevolgtrekking gekom het, as jy so nog steeds hier so getel het, 1, 2, 3, en jy so van hier af daai kant toe gegaan het, en op dieselfde gevolgtrekking gekom het. En verder functioneer hierdie hele grafiek op dieselfde manier as wat die gewig sou gedoen het. Ek gaan nou nie al drie voorbeeldjies van die lente ook doen hier nie. So ek weet nie, vra my as jy vashak, maar dis dan nou die basics van die groeikaart.